So when it goes reg is. Ja, ek werk al die afgelope 3-4 jaar met Kobus Visser. Om mee by te staan met die ontwikkeling van die my span se spankultuur. Ek kan met alle eerlikheid sê dat in al die spanne waarby ek betrokke was en waar ek van sy hulp gebruik gemaak het, het ek 'n groot verskil gemaak in die aanloop tot my seisoen. Ons het uitstekende tye gehad by SVD. Ons het uitstekende tye die afgelope 2 jaar by die Southern Kings. En hy is 'n groot werker in die agtergrond wat ons help om die span saam te sement in 'n eenheid. Wat uitstaan van sy werk is sy vermoë om interaktief met die spelers te werk, om lewenservaringe met hulle te deel, om die spelers uit hulle gemaksone uit te kry en om te skaaf op praktiese maniere aan die ontwikkeling van vertroue, respek en dissipline as voorbeelde van waardes wat ons graag by spelers wil vestig. Ek sien daarna uit om nog 'n paadjie saam met hom te loop en om nog meer suksese met hom te behaal. Ek kan hom aanbeveel vir enige instansie wat 'n behoefte het om spankultuur te bou, om persoonlike ontwikkeling met individue te doen. Ek kan hom aanbeveel vir dit. Dankie, coach.